God zal voorzien. Goeienaand, baie welkom aan al die mense van die Randhard Alberton gemeente en enig iemand anderste wat dalk hierdie boodskap mag sien of hoor. Die Here seën julle soos julle vanaand saam met ons vergader. Voordat ek begin met die baie kort boodskap wat ek met julle wil deel, kom ons bid net saam. Wonderlike Hemelse Vader, ons sê vir u weer eens dankie vir u groot liefde, u teenwoordigheid, u omvouwing, u voorsiening, u genade, alles Here in ons levens. Ons het so baie om voor dankbaar te wees en ons dankie ook dan vir hierdie mooie geleentheid
om weer naar uw woord te kan kijken. En ik bid dat u ons helderheid van verstand zal geven, dat u uw woord, uw schrift voor ons zal open, Heere, dat het toepasselijk zal wees in ons levens, Heere, dat ons het zal toepassen in alles wat ons doen. Sien ons dan zo, terwijl ons bij elkaar komen, Heere, in ons gebed in Jezus' wonderlijke naam. Amen. Baie dankie. Ek gaan vanavond een gedeelte lees uit die boek van Romeine. En dit is een baie bekende gedeelte. Ek lees Romeine die 12e hoofdstuk vers 1 tot 3. Nou, my kernvers vanavond sal vers 3 wees, maar ons moet natuurlijk 1 en 2 lees, net soos een achtergrond. So as jy jou Bybel by jou het, blaai gerust saam met my na Romeine die 12e hoofdstuk vers 1 tot 3. Kom ons lees saam. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as een levende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed, zodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Vers 3 sê, want deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen wat onder julle is, dat hy nie van homself meer moet dink as wat een mens behoort te dink nie, maar dat hy daaraan moet dink om besadig te wees na die maat van geloof soos God het aan elkeen toebedeel het. Die gedeeltekie dan, die kernvers is vers 3 en ek wil daar spesifieke gedeelte in vers 3 uitlig wat sê dat hy nie van homself meer moet dink as wat een mens behoort te dink nie. Die Engelse vertalings, die New King James, die NIV, praat van to think about yourself with sober judgment, or to think about yourself soberly, met andere woorden, om nuchter oor jouself te denken, zodat je niet te veel van jouself mag denken. Nou, mijn vraag dan aan jou vanavond is, hoe denk jij van jouself? Wat denk jij van jouself? Dit is misschien een makkelijke vraag om te vragen, maar ook niet altijd zo makkelijk om te antwoorden. Ik heb onlangs iemand geschakeld voor een verjaarsdag wensen en ik denk ons allemaal ken die story wat ons praat als ons verjaar, voor al die oude mensen, als je nou zo 50, 60, 70 jaar oud wordt, dan sê die mensen voor jou, ik tel niet meer die dae nie, of ik wil niet eens naar die kalender kijken, ik wil niet eens denk ik verjaar nie, want die jaren het zo baie gevlieg. En toch voel ik zo jong, ik voel nog soos een tiener, ik voel nog soos een jong mens, al is ik nou 60, 70, 80 jaar oud. Ik denk ons allemaal ken daar die verhaal in die levens van mensen en in ons eigen leven ook, wil ons niet altijd die tijd in acht neem nie. Maar wanneer ons in een spiel zou kijken, dan zal die spiel voor ons zeggen hoe oud ons is. Dit zal voor ons die grijze haren wijs, dit zal voor ons die plooien wijs, dit zal voor ons die gewicht wijs wat ons niet noodwendig daar wil heen nie. Maar die spiel vertelt toch een ware beeld. Partij keer is die spiel een illusie. As ons sou wil iets inzien wat ons niet is nie, dan kan ons dalk onszelf misgis, maar oor die algemeen gee die spiel voor ons die feite, die waarheid mee. Ek denk op jou eind van die dag gaan het daar oor dat ek en jy eerlijk met onszelf moet wees. As ons in die spiel kyk, dan moet ons kan erken wat ons daar sien en wie ons daar sien. So dit is nou die gedeelte, maar nou die vraag is nou, hoe denk jy van jouself? Onthou nou, die woord van die Here sê, elkeen moet jy van homself meer dink, luister na hierdie, as wat hy behoort te dink nie. Dit is nou baie interessant. So die vraag is, wat behoort ek dan van myself te dink? Met andere woorde, daar is ergens een riglijn wat ek van myself moet kan dink. En in my opinie kan die riglijn net gevind word in Jesus Christus. Ek kan net een rechte denke van myself hê as ek in Christus is. Want anders gaan ek naar die een kant toe oor of naar die andere kant toe oor. Want die Bijbel praat nou van, ons moet nie meer dink as wat ons behoort te dink, maar in my opinie weer eens, ek dink per implikatie beteken dit ook, dat ons nie minder van onszelf moet dink, as wat ons veronderstel is om te dink nie. Dink een bykie hieroor. As jy te veel dink van jouself, as jy meer dink van jouself as wat jy behoort te dink,
dan gaan jy in 'n situasie kom waar jy hoogmoedig is, waar jy 'n meerwaardigheidskompleks het, waar jy dink jy is beter as ander mense. Maar die ander kant van die pool is natuurlik ook waar, waar jy dalk 'n minderwaardigheidskompleks het, waar jy dalk mag dink, maar ek is niks werd nie, ek is in die pad, die wêreld skuld my iets of iets in daai lyn, ek weet nie, laat jy nou regtig voel dat jy nie iets beteken nie. Dit is die teenoorgestelde. Maar nie een van hierdie twee pole, glo ek, is wat ons as kinders van die Here behoort te dink van onsself nie. Nee, ons moet reg dink van onsself en daardie identiteit kan ons net kry in Christus Jesus. Ek het een keer 'n prentjie gesien van 'n gemmerkykie, 'n klein gemmerkykie wat voor 'n spieël sit. En die refleksie wat hy terugsien is 'n groot, kragtige manhaar leeu. Probeer daai beeld in jou kop kry. 'n Klein rooierige gemmerkykie wat in 'n spieël kyk en die refleksie wat hy terugkry is 'n groot brein manhaar leeu. En dis baie keer hoe ons binnekant kan wees as ons reg is met God, is dat die uiterlike maak nie saak nie. Dit wat jy in die spieël sien of jy 'n oud of jonk, mooi of lelik, maar of lank of vet of wat ook al is, dit maak nie saak nie. Maar wat is jy binnekant? Wat is jou identiteit binnekant? Wat dink jy van jouself binnekant? Hoe is jou saak dan met God? Want as dan Jesus in jou lewe, dan is jy soos daai kykie. Die kykie is klein, maar wie jy binnekant is, is enorm. Die potensiaal, die doel wat jy het in die lewe. En as jy nou mooi daarin dink, die Here het vir elkeen van ons 'n plan, vir elkeen van ons lewens. Daar is 'n doel met jou lewe, ten spyte van die malligheid wat aangaan op die oomblik op aarde en in ons land. Is daar nog steeds 'n doel met jou lewe? Daar is nog steeds 'n wil van God wat uitgeleef moet word. God is nog steeds op die troon, hy is nog steeds in beheer. So, en jy, raai wat, jy is uniek. God het jou uniek geskape, God het jou met soveel liefde geskape, en sy hand is in jou lewe, en al wat ek en jy moet sê is, man, ek sit my hand in Jesus se hand, my identiteit is in Christus Jesus gegrondves. In hom is ek meer as 'n oorwinnaar. In hom is ek tot alles toe in staat. Wanneer ek swak is, is hy vir my sterk. Jy sien, dan begin ons reg dink van onsself. Want my menslike aspekte is feilbaar. Wat ek dink miskien van myself kan feilbaar wees, kan dalk 'n illusie wees. Ek kan dalk dink soos ons nou hier gepraat het, ek is beter as ander of ek is minder goed as ander. Niks van daai wil die Here vir ons hê nie. Nee, hy wil hê jy moet reg dink van jouself en jou identiteit word in Christus Jesus gevind, word in Christus Jesus gegrondves. Moet jouself nooit onderskat nie. Moet nooit onderskat die potensiaal wat God in jou gestel het nie. Die wil van God of die doel van God, die plan van God met jou lewe. Kry jou identiteit in Christus Jesus. Staan vas op die woord, staan vas op die belofte van die skrif en deur die genade van die Here gaan jy van krag tot krag gaan. Want waar het ons begin? Waar het hierdie skrifgedeelte begin? Hy sê hier so in vers 1, ons moet ons liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Tweede vers sê, word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van jou gemoed. Weet jy, jy gaan dit nie reg kry as jy die verkeerde denke van jouself het nie. As jy nie besef wie jy is in Christus Jesus nie. Anders te gaan die wêreld jou onderkry. Anders te gaan die sonde jou onderkry. Maar jy moet besef wie jy is in Christus. En dan gaan jy as oorwinnaar lewe. Jy gaan jou liggaam stel as daai offer. Jy gaan nie aan die wêreld gelykvormig word nie. Omdat jou identiteit in Christus Jesus gegrondves is. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie baie mooi geleentheid dat ons uit die woord kon luister en hoor, Here. Dis my gebed dat hierdie skrif goeie grond sal vind in ons harte. Here, dat ons dit sal toepas, dat dit sal veel vrug dra in ons lewens, Here. Dankie dat in Christus Jesus ons soveel meer kan wees as wat ons is as mens. Dankie dat U 'n doel het, 'n plan met ons lewens. Ons verdag dan nou in U liefde, in U genade. Ek bid dit in die lieflike naam van my Here Jesus Christus, die naam bo elke ander naam. Amen. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in me. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in him. Rejoice.
presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. And be glad in me. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in me.